as ek reg onthou, tot sover behoort julle net te gewerk het met enkel fonds op beslag. Is ek reg dat daar jou program bestaan uit een fonds, al die komponente is op daai een fonds en jy werk van daar. Dit is nou gaan ons kyk na maniere om nog 'n fonds by te voeg in jou projek en met daardie fonds interaksie te hê. En dan ook gaan ons kyk hoe kan jy van 'n ander vorm af inligting terugstuur na jou hoofvorm toe. So dis hoekom ek hierdie vorm vir my genoem het, dit is die hoofvorm in die program, dit is die vorm wat jy gaan sien wanneer jou program begin uitvoer. En dit gaan die hoofvertrekpunt wees vir ons. Nou die eerste manier om meerdere vorms te hanteer wat ons dan gaan kyk, is 'n multiple document interface of MDI. Om MDI's te kan gebruik saam met 'n vorm, is daar 'n property of 'n eienskap van die vorm wat ons moet stel. Sy naam is MDI container. Nou terloops hier by die eienskappe, die properties, kan ons hulle of volgens kategorie sorteer, soos wat nou gesorteer is, of daar's 'n tweede opsie om dit alfabeties te sorteer. Ek verkies die alfabeties een want ek weet nie hoe om dit goed te kry in die kategorieë nie. Dis hoekom ek nou ook so presies rondgeblaai het. So ek verkies alfabeties en dan as ons weet die property naam is MDI container, kan ons onder I gaan kyk en daar vind ons is MDI container. Wat dit beteken is dat hierdie vorm gaan ander vorms bevat. Ons gaan dit gebruik as 'n plek waar daar nuwe vorms op hierdie vorm geplaas kan word. Ons maak is MDI container true. Skus net gewone klik nie regstuk nie en daar blaai ek weer weg. Skus true en ons sien die manier wat my vorm lyk verander nou so 'n bietjie. Hy het nou die grys agtergrond wat so 'n bietjie ingeduik is. Met in hierdie area gaan ons nou nuwe vorms kan skep en daardie vorms gebruik vir verdere interaksie met die program. Volgende ding wat ons kan stel, kom ons run net vir die program op hierdie stadium. Ons het net gaan deur gaan dat ons net sien hoe lyk hy. Alraai, so hierso is ons vorm en hy wanneer hy begin uitvoer, dan het ons hierdie klein venstertjie. Nou as ons nog 'n vorm gaan oopmaak, gaan hy waarskynlik nie inpas op hierdie venstertjie nie. So iets wat altyd lekker werk, is om seker te maak dat ons main vorm word gemaximise wanneer die program begin uitvoer. Daarvoor gaan kyk ons heel onder aan die alfabetiese lys, is daar 'n property window state, ekskuus ek regstreeks op dit ongeluk. Is daar window state, dan is hy gestel op normal. Ons kan kies wil ons hom normal hê, minimized of maximized. Ons kies om die vorm maximized te hê. En as ons nou die program run, sien ons dat hy run outomaties in 'n full screen met gemaximise. En dan as ons nuwe vorms gaan bysit, dan behoort hulle nie oor te hardloop oor die rande van die vorm wat ek nou weer werk nie. Goed, so hier is ons menu, view en view data, insert en insert data, tans doen hulle nog niks nie, ons nog nie events geprogrammeer hiervoor nie. Goed, so die idee is as ons klik op view data, maak ons 'n nuwe MDI vorm oop in ons bestaande vorm. En ons gaan dit dan gebruik vir interaksies waar ons data gaan lees uit ons program uit. Alraai, so kom stop die program eers en ons gaan nou 'n tweede vorm byvoeg in ons projek. So onder ons solution op die projeknaam wat tans workshop is, daar regstreek ons dieselfde as om die database by te voeg, gaan na add to en kies new item. Nou eerder as wat ons onder data gaan kyk waar die database opsies is, gaan ons na ons Visual C# items toe en ons kies 'n form windows form. Hieronder kan ons 'n naam kies vir die nuwe form. Ek gaan hierdie form noem view data. FRM view data. Die drie letter afkorting vooraan is nie as sulks nodig nie. Dit is net 'n manier of 'n benamingskonvensie vir my om te weet watter soort komponente werk ek mee. As ons weer later verwys na daardie komponente, veral wanneer jy in die kode werk daarmee. So ons het FRM view data. Hy maak ons 'n nuwe vorm oop en in ons projek sien ons nou dat hier is vorm 1 wat ons nou mee gewerk het en daar is vorm view data. Net weer vir vorm 1 oopmaak en kyk
dat zijn naam wel anders is. Goed, so sy naam is hier vir hom myn, maar die leer wat in hy gestoor is, was aanvankelijk vir hom een, en daar die leernaam gaan so bly, en sy mens dit verander. Maar van nou kom ons los om vir hom een, ek wil nie nou iets breek, wat nie weer verder werk later. Goed, so terug by ons nieuwe vorm, Form View Data. Sy opskrif is Form View Data, ons kan dit verander net na View Data, want wat hy hierdie is wat die gebruikers sien, die gebruiker hoef nie enige programmeringsjargon te sien nie, of nie hoef nie, behoort nie dit te sien nie, want gewoonlik is jou gebruiker nie iemand wat weet om te programmeer nie. Dan diezelfde vir die naam is reeds afgeleid uit die leernaam uit as Form View Data. So die twee komponente wat ons typisch gebruik om databases inligting te vertoon, is in die eerste plek een data grid. So onder ons komponente is daar een data grid view. Dus voeg dit by in ons program. Excuus nou, het hier die tweede ingemaakt. En ons maak hom lekker groterig, dat ons daarom ons databases inligting daar kan sien. Ons kan die vorm so bietjie extend. En die volgende een wat ons ook gewoonlik gebruik is een listbox om meerdere rye en kolomme inligting te vertoon. Goed, die verskil tussen die twee, een listbox is uiteindelik net een area waar ons reeltjies tekst kan vertoon. So dit is nie noodwendig dat het uit die databasis hoef te kom, die inligting wat ons daar stoor nie, maar die data grid view word exclusief gebruik saam met databasis navraag. Goed, so daar is die twee areas waar ons die inligting gaan vertoon. Ek gaan hulle elkeen een identieke naam gee. My data grid view gaan ek noem DTG. Ons noem DTG view data. En die listbox gaan ek noem LSB vir listbox. With view data. Of display data, of iets in die lijn. Solang jy net weet wat die naam beteken in die context van jou project. En ook baie belangrijk, hoekom jy hierdie name moet gee, onthou iemand met hierdie program van jou lees en merk. Hoe meer expliciet jy kan wees wanneer jy sulke name gee, hoe beter is dit vir die volgende persoon wat jou program lees. En dit geld nie net vir nou, wanneer iemand jou program merk nie, dit geld ook vir later, as jy enig in die industrie staan. En programme moet skryf wat moet gaan vir code review of die soort goed. As die senior developer jou code moet lees en hy het nie verstaan nie wat daar aangaan nie, dan reject dit gewoon en jy gaan dit met oor doen. Right, so goeie beginsels om nou al reeds te begin toepas. Dan een ander komponent wat ons hier gaan bijvoeg net as een vertrekpunt vir die activiteite, gaan een button wees. Button ken julle al baie goed, dit is niks niets of niks snaaks nie. Al wat ek hier gaan doen is, ek gaan hom so bietjie groter maak en ek gaan sy naam verander na BTN ViewData. Almal sy naam is nou ViewData, maar is uiteindelik wat ons wil doen, ons wil data sien. En sy tekst gaan ons verander na ViewAllDataInTable. So die idee wat ons sommer kan aflei uit die tekst uit, is dat ons op hierdie button klik en hy vertoon vir ons al die inligting in die data grid view. Goed, so voordat ons begin kodeer aan die knoppies se kode, kom ons kyk net gou eers weer na die MDI container en hoe ons hierdie vorm daar gaan vertoon uiteindelik. So terug by ons hoofvorm, onder View en View Data. Ek gaan daar op View Data dubbelklik, en hy skep vir ons een menu strip item klik. Aan die woorde, as ek op daar die strip item of op die menu item klik, dan roep hy hierdie event, en dan gaan ons hier die code skryf vir wat gebeur in hierdie, wanneer ons daar die knoppie geklik. So eerste ding wat ons moet doen, is ons moet een nieuwe instansiering van hierdie vorm van ons maak. Hierdie nieuwe vorm, wat sy naam is ViewData. So as ons gaan kyk in die ViewData se kode achter, dan sien ons die klas,
wat ons gebruik om te verwijzen naar hierdie vorm. Sy naam is Form View Data. Goed, so dit is nou Form View Data, as ons teruggaan na ons oorspronkelijke vorm toe. Dan kan ons hier onder die oorspronkelijke vorm gaan ons dan een instantiering van hierdie klas maak. So ons sê die klas Form View Data gaan ons een object van skep. Nou, ek denk nie jylle het al met object-oriënteerde programmering gewerk nie, jylle behoort nou in die Java-module daarmee te begin werk. So daar sal typisch meer focus wees op hoe werk klasse en objecte saam. Vir nou weet net dat hierdie is een klas wat ons gebruik om een object van te skep. En ons gee een naam vir daardie object, sy naam is MyViewForm, en ons instantieer die object deur die klas Form te sê, en dit is een new Form View Data. So wat hierdie new doen, is hy roep vir ons die constructor van die klas. Constructor is een methode van een klas wat vir jou die object instantieer en al die veranderlikes van die object opstel, sodat ons hierdie instantiering van die object ingeheer het om daarmee te werk later. Goed, so uiteindelik het ons nou hier een nieuwe vorm geskep. Die vorm is beskikbaar, maar ons kan hom nog nie sien. Volgende ding wat ons gaan doen, is ons gaan sê dat hierdie viewform van my sy MDI parent gaan ons nou verwijs na ons hoofvorm toe. MDI parent sê dat hierdie vorm gaan onder hierdie parent geskep word. En die parent waarna ons verwijs is this. This in hierdie context verwijs na my vorm main toe. This in ander context verwijs weer na 'n ander klas waar this gebruik word. This kan baie keer vir jou moeilikheid gee as jy hom gebruik, so dit is baie belangrik om seker te wees, this verwijs waarna jy dink dit verwijs. Maar in hierdie context verwijs dit is na die klas waarin ons tans werk, vorm my. So dit koppel uiteindelik die tweede vorm van ons aan ons eerste vorm, en omdat die eerste vorm een MDI container is, kan ons dan hierdie nieuwe vorm binnen in die ou vorm wijs. Hoe wijs ons om? Ons sê eenvoudig dat my viewform show. Alright, so kom ons run op hierdie punt en kyk wat gebeur. Hier is my hoofvorm. As jy die zoom ding elke keer as ek naby kom, gaan hy oop. Dit is bietjie lastig. Ons maak hom maar bietjie kleiner, ons sê view data, en hier word die nieuwe vorm oopgemaak binnen in my ou vorm. So nou kan ons op hierdie vorm dinge doen, ons kan die knoppies klik en tekeer gaan, en as ons plaas daarmee kan ons hierdie vorm toemaak. En ons kan gewoon weer hierdie vorm oopmaak as ons om weer een slag nodig het, door te sê view data.